my liefste mamma. Ek dink die Afrikaanse woordeboek was dalk te lui om 'n ma te beskryf. En dis ek 'n ma moet beskryf. Sou dit nie in minder as 1000 woorde gedoen kan word nie, omdat mamma so hoë standaard gestel het. Mamma het ons drie sissies geleer om vriendelik te wees, om ander bo onsself te ag, om nie hoogmoedig of selfsugtig te wees nie. Mamma het ons geleer wie en wat 'n sterk vrou is, om geduldig te wees en om op die Here te vertrou, want hy alleen is in beheer. Mamma het ons die belang van geloof, gebed en 'n verhouding met ons almagtige Vader geleer. Mamma is regtig die beeld van 'n perfekte vrou. Ek wil graag 'n gedeelte van Spreuke aanhaal. Dit beskryf so mooi die vrou wie mamma is. Wie kan 'n bekwame vrou vind? Haar waarde is baie meer as die van edelstene. Alles aan haar spreek van 'n sterk en edel persoonlikheid. Sy ken geen kommer vir die toekoms nie. As sy praat, is dit met wysheid. As sy leiding gee, is dit met liefde. Sy goeie toesig oor haar huishouding, lei is sy nie. Haar kinders prys haar, haar man bewonder haar. Daar is baie knap vrouens, maar jy oortref hulle almal. Uiterlike skoonheid hou nie, en 'n mooi voorkoms is nie alles nie. As sy die Here dien, verdien 'n vrou om geprys te word. Nie net is mamma inspirasie vir ander mense in die gym nie. Eerlijk te wees, soms is mamma Maria se rede dat het aan mense gym te kom. Maar mamma het ons so geïnspireer dat Benelli nie anders kon as om deur een van haar kunstwerke te vertoon. Ons het die volgende vir mamma geskryf. The elixir of life is a mythical potion that supposedly grants eternal life. My mother granted me life when she decided against the doctor's advice of getting an abortion. The water of life to Christians is Jesus Christ, and not only did my mother give me a physical life, but a spiritual one too. My mother's faith is what brought me into this world, and her teachings of it is the key to eternal life. I owe my life to my mother. So the best symbol to represent my mother is water. Water is powerful. It can wash away earth, put out fire, and even destroy iron. Water can carve its way through stone, and when it's trapped, water makes a new path. My mom is water. Powerful enough to drown you, soft enough to cleanse you, and deep enough to save you. She saved me when she granted me life. Cleansed my soul by showing me God, and I grew strong through her powerful and unconditional love. My mother is the elixir in my life.